So formeel as hy kan wees. Maar ons laat informaliteit ook toe, maar ons begin altyd baie formeel. Ek het nou nie voor die tyd vir jou gevra nie, Peer, maar jy is altyd ou wat vir ons bereid is om 'n gebed te doen. So jy vir ons open met 'n gebed, asseblief. Biggest pleasure of my whole life. Yes, Father, we thank you for the weather, Lord. We thank you that we're here, Lord. Thank you that some of us are already good friends, Lord. Our Father, we pray a blessing on this route that we're taking, Lord, this journey that we're taking, Lord. We ask that you really help us choose the right people today, Lord. Help us to have a thought as who we must elect. We pray that now in Jesus' name. Amen. Amen. Dankie, Peer. Ek gee graag vir Philip 'n kans. Hy is die huidige voorsitter. Hy sal graag sy laaste voorsittersgesprek wil hou. Ja. Ja, hallo almal. Ek dink ons ken mekaar nou al teen hierdie tyd. Ek het so 'n voorsittersverslag ingedien, so gaan net so vinnig saamvat wat ons gesê het. En hierdie is 'n unieke koöperasie. Daar's nêrens anders in die wêreld so een nie. So dis 'n wonderlike ding om aan te behoort. En ons het ons eerste vergadering laas jaar 23 Augustus gehad. Ek kan nou nie onthou hoeveel mense was, maar so na tussen 20 en 30 mense gewees, maar ons het intussen gegroei tot 150. En een van die goed wat ek dink waarmee ons sukkel is om ons ledeaktiwiteit 'n bietjie op te lig en meer lede aktief te hê by die vergaderings en tussenin en met mekaar en so aan, maar dit is iets wat mense oor kan werk. Ons almal weet ons het van die boer afgeskuif na Zappas toe. Dis nie net noodwendig die ideale plekkie, maar mens maak doen met wat jy het, né? So ons sal daarmee regkom. Ja, ons het verder het vroeër gepraat oor wat gebeur as direkteure nie kan aangaan met hulle pligte nie. Ons het ook maar daai situasie gehad, mense wat begin het en opgehou het en die kon aangaan nie. So ja, dit was een van die goed waarmee ons gesukkel het. Ons staan nog in ons kinderskoene, né? So ek sê ons is minder as 'n jaar oud, so die reëls word nog geskryf. Ons gaan maar aan, ons doen die dinge soos ons dit sien. En dan ja, een van die goed wat belangrik is, ons sien daai uit na kragdag toe. Ek gaan niks verder oor dit sê nie, want dit kom nog. Ons gaan een van die dae, ons beplan ons om te registreer, amptelik te registreer as 'n koöperasie by die regte owerhede. En het ons een van die goed wat ons baie help is die ander koöperasies. Nou, ons werk saam met Volksprimêr en Voedselkoöperasie en dan is daar nog 'n klomp ander wat al begin is, Manneskuur en 'n paar ander. En daar is omtrent 20 koöperasies rondom ons wat ons gaan sterk maak. En ons bou almal die plan. Ek dink op hierdie stadium is ons die sterkste koöperasie met die meeste lede. So ons bou die ander moet van ons af afstig. So as jy dink jy gaan 'n motorkoöperasie of 'n mediese koöperasie begin, dan is dit nou die tyd om dit te doen. Ons het 'n kaartmasjienkie al aangekoop, so ons vorder wat dit betref. Shut up. Ja, een van die goed wat vir ons belangrik is, is die netwerk wat buitekant Skouerskuur ontwikkel het, die aanlyn netwerk. Dit is saam met die Free Spires groep wat dit begin het. So ja, ons is almal baie dankbaar vir dit. Ek dink ons gaan baie groei daaruit kry. Ek dink ons het 'n goeie fondasie gelê. Ek dink dis die belangrikste van alles. Ons het 'n goeie fondasie gelê. En ons het 'n koöperasie gebou wat dit gaan oor sy lede, het gaan oor demokrasie, het gaan oor hulpbronne deel, het gaan oor kliënte. Hy wil baie graag met jou praat. Ja, so dit is die ding. Ons het 'n sterk koöperasie gebou. Ek dink nie hy is al so sterk as ons graag wil wees nie, maar hy groei elke, dis die belangrike ding. Ons kry nuwe lede by, ons groei en ons word sterker en ons deel hulpbronne en ons koöperasie behoort aan sy lede. Dis vir my altyd die belangrikste ding van alles. Hy behoort nie aan iemand nie, hy behoort aan ons almal saam. En as ons almal saam werk, dan kan dit net beter wees. So ja, ek is trots en ek is hartseer om afskeid te neem, maar ek is trots oor wat ons gedoen het. Dit was my voorreg om te kan dien. Baie dankie. Thanks, Philip. Well done, Philip.